Versoekings, deel 42. Ek is professor Hans Redinghuis van die eerste gemeente van Joffa in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Ek gaan nie veel sê oor die pakkette nie, jy weet het reeds, sou jy belangstel, ek het vergeet gisterochtend, maar ek sê, sou jy belangstel, kan jy net, pastorie kan my vrou WhatsApp stuur, 0722-367-124. Of jy gaan naar die webtuiste toe, https://jaffashua.co.za. Goed, als het eerste keer is wat jy naar die uitsendings kyk, ons vereenselig ons nie met die volgende groepen nie, enige Messiaanse groep, Israel Visie groepen, die Hebrew Roots Movement, de Sacred Name Movement, ons nie verwant aan enige kerkdenominatie of organisatie nie. Inteendeel is ons net een eindtijd Bijbelstudiegroep. Ons sê dit altyd. En dit is ons met mekaar deel, ons eindtijd Bijbelstudiegroep. Staan bekend as die eerste gemeente van Joffa in Zuid-Afrika. Volgens die antieke Hebreërse Restoration of the Original Hebrew Sacred Name Bible, die Bijbel verband is in die wereld, waarvan ek het klompie het, is die naam Jesus in werkelijkheid Joshua. Die naam van die Heere Jesus is in werkelijkheid Jaffashua, die naam van God is in werkelijkheid Elohim, die naam van die Heere is in werkelijkheid Jaffa, die naam van die Heilige Geest is in werkelijkheid die Ruach HaKodesh, en ons is nie Christene nie, maar ons verwijs na onszelf as Jaffiste. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa, dat ons vanmorgen weer saam kan wees. Ons dink vanmorgen aan hulle wat geliefdes verloor het dier die dood. Vader, ek wil bid dat u een wonderwerk gaan werk in hierdie land van ons en in die wereld. Want ons om ons kyk, dan besef ons meer dan ooit dat die tekens van die tye is bezig om tot vervulling te kom. En daarom wil ek dan bid dat ons wat in die lewe is, die wat oorlede is, kan ons niks aan doen nie. Maar ons wat in die lewe is, maak ons ore oop, open ons oë, dat ons die Ruach kan hoor en sien en verstaan, en dat die woord aan ons geopenbaar word, zodat ons kan groei in die geopenbaarde woord. Ons vraag dit in die mooie naam van Joffa. Halleluja. Baie welkom bij ontbijt met Prof. Hannes, vertrouwd van jy seun gaan wees. Ons is steeds bezig met versoekings bewerk, versoenings. Hoe gebeur dit? Dier die dood van Joffa. Ons skrifgedeelte vandag is Efese 2 vers 13 tot 16. Efese 2 vers 13 tot 16. Daar sê apostel Paulus, hy sê, maar nou in Joffa het julle wie vroeger ver was. Hoekom? Hoekom was ons op een stadium in ons leven ver weg gewees? Wel, hy sê, ons was verlore, omdat ons uitverkiesing geheel en al opgemors het. Ek wonder hoeveel mense sal regtig sonde gedoen het, as hulle geweet, as die kerke gepreek het, jy is bezig om jou uitverkiesing op te mors. Ons het nie geweet nie. En dat ons in die bloed van Joffa herstel kon word. Ek het in my hele leven nog nooit so preek gehoor nie. Maar nou in Joffa het julle wie vroeger ver was, nabij gekom. Ons is daar. Ons het nabij gekom. Die antwoord is om daar te bly. Ons het van daar af tot hier gekom. Nou moet ons hier bly. En in heiligmaking lewe en strewe om vorentoe te gaan. Ons het nabij gekom om weer herstel te word in ons uitverkiesing. Waardeer? Deur die bloed van Joffa. Ek wil vir u vra, is dit nie 'n wonderlike gedagte nie? Ek en u vanmôre het nie nodig om as sondaars gebrandmerk te wees nie. En ek wil nou nie sê, wat is een soort sonde nie. Sonde is sonde, man. Bybel sê self ongehoorsaam aan die ouers is sonde. Daar is nie klein sondes en groot sondes nie.
Maar dat ons vanmorgen niet gebrandmerk is soos een Afrikaner bil. Nee. Jahweh die brandmerk van son en ongerechtigheid op hom geneem aan die kruishout van Golgotha. Halleluja. Is dit nie wonderlik nie? Sê halleluja. Hier natuurlijk. Wonderlik. Vers 14. Want hy, Jahweh, is ons vrede. Het u vanmorgen vrede? Ek wil vir jou sê, ek het die vrede van Jahweh, my Elohim, in my hart. Hier waar ek hier sit. Ek het die vrede van Jahweh in my huis. Ek het die vrede van Jahweh in my familie. Ek het die vrede van Jahweh in my bediening. Ek het die vrede van Jahweh as ek 'n besigheid het, in my besigheid. Daar is mos 'n skrifie wat koortjie wat sê, ken hom in al jou weë, en het sal jou paie gelijk maak. Dis 'n skrifgedeelte wat in 'n koortjie omgesit was. Ken Jahweh in al jou weë, nie net party nie, nie net wanneer jy in 'n, so die Engelsman sê, in die lurches nie, of wanneer jy in 'n hoek gedryf is nie. Ken hom in al jou weë. Hoekom? Want hy is vanmôre my vrede. Ek wil vir jou sê, as jy na hierdie uitsending kyk en hy is nie jou vrede nie, dan het jy 'n massiewe probleem. Want as hy kom, sal jy dit nie maak nie. Want sy woord geopenbaar in jou lewe bring die vrede. Want dit wat ek nou gesê het, sy woord geopenbaar in jou lewe bring vrede in terme van ons doen die wil van sy woord. Ek wil niks anders te doen nie. Ek wil niks anders te ken as die geopenbaarde woord nie. Niks. Hy wat albei een gemaak het en die skeismuur van skeiding afgebreek het. Wat het hy kom doen? Hy het die skeismuur wat ek opgebou het en die skeismuur wat u opgebou het, het hy kom afbreek. Daai sonde wat veroorsaak het dat my naam uit die boek van die ewige lewe uitgehaal was, is die Vader Jahweh wat hom uitgehaal het nie. Dit is my sonde toestand en jou sonde toestand wat ons die lap gevat het en het uitgevee, die uitverkiesing wat vir ons gestel was om te kon in lewe. Dit wat hy bepaal het, waar hy vir die apostel sê, verhinder hulle nie, sê Jahweh, moenie die kindertjies verhinder nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van my Vader. Hoekom? Hulle het die ewige lewe, hulle het die uitverkiesing. En toe ons groot word, ons allemaal het dit gehad, toe mors ons dit op. Want toe speel ons met sonde, soos Simson gedoen het. En hy het nie net sy hare verloor, hy het sy oë verloor, en hy het sy lewe verloor. Maar die Bybel sê, hy het guns gevind, in die oor van Jahweh, omdat hy hom bekeer het. En ek wil vanmorgen sê, as jy nie die vrede van Jahweh in jou lewe het nie, het jy die guns van Jahweh, dis kom jy na die boodskap luister. As daar onsekerheid in jou lewe is, as daar verbitterdheid is, en ek wil toch vir die mense sê, wie geliefdes verloor, in hierdie COVID tyd, asseblief, moenie teenoor die pottebakker verbitterd raak. Weet jy wat sê die duivel doen? Hy sê jou wegdryf van sy genade en van die geleentheid om herstel te wees in die uitverkiesing. Daar is geen skeiding nie. Hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het, daar is geen skeiding nie. Nee, inteendeel streef ons wie sy uitverkiesing herstel is om eerder nader en nader en nader elke dag te lewe in heiligmaking, nou gezet. Dat jy moet so naby lewe, dat het die heiligmaking eintlik seer maak. Ons het nie nodig om in die wêreld te lewe nie. Paulus kom en hy sê ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld. Ek kan nie kom in 'n klei, in 'n konwind muur om my kom bou, van 20 meter hoog nie. Nee, hoe word die mense gered?
Vader wil jou en mij gebruiken in een verloren wereld, in een ziek wereld. En ik praat niet van COVID ziek nie, ik praat ziek en zonde. So Sodom en Gomorra, wil hy jou en mij gebruiken om een licht te wees, wat shine, skitter. Beteken is het nodig dat die licht, sy glas, so bykie aangepak geraak het. En voor ons kan skyn, dan moet ons eerst gauw een bykie skoonmaak. Nee, dit is nie hoe dit moet wees nie. Ons moet leven in die roog. Dat is die duivel denkt hij brengt iets voorbij. Hij zegt, oh, dat is hier van mij niet, dank je. Dan die komt voorbij met dat miniekie wat hij boos schrijft. En gebouw zoals een Bobby Doll. Onmiddellijk sê, sorry, sê vir die duivel, sorry, is hier van mij niet, dat is voor die oude andere kant. Ik ga me niet laten vangen. Ik ga niet eens twee keer kijken. Maar die eerste keer kijk ik, want ons is niet blind nie. Sy stap voor ons voorbij. Iemand, ek het een pastoor eendag hoor preek, hy sê, jy moet nie eens kyk nie. Nou, hoe kyk jy as jy nie kan kyk nie? Verstaan jy wat ek sê? Maar hy het nie nodig om een tweede en derde en vierde keer te kyk nie. Want sy kyk dan terug en sy like wat sy sien, en dan bring sy haar telefoonnummer vir jou, en dan het jy een probleem. Verstaan jy wat ek sê? So, ons is in die wereld, maar nie van die wereld. So, wanneer ons die werke van die duivel sien, wat wil manifesteer, omdat ons in die roog lewe, en omdat ons uitverkiesing herstel is, as ek nie bereid om niks nie, niks, niemand, te gebruik, om een gaping, man, gaping is een woord, maar om een gap, jy verstaan as ek maar so sê gap, dit klink anders as gaping, gaping is soos een oude rugby speel, wat een gaping sien, maar een gap, ons gee nie die duivel geen gap nie, ons maak nie vir hom een deur oop nie. En dan wat ek gepreek het, toe ek oor engele, geeste, demone en serafs gepreek het, gesê net jy ook in die deur oop hou. Jy sit jou voet in die deur, dat die demone inkom. Niemand anders te nie. So kom ons gee die duivel geen kans. Daar is nou een mooi woord vir gap, kans. Jy sien, Antje, ek ken ook, ne? Kans. So, ons wil nie die risiko loop, om met ons uitverkiesing te speel nie, te joggle, ons wil nie, dit is te kostbaar, dit kost te groot prijs, weet jy wat, ons kom te ver, die eindstuk, ek wil vir jou sê, het is soos die ouders wat klaar die 400 gehardloop het, en hulle die laaste draai slaan, daar is net 100 meter oor, het is nie 100 meter, maar omtrent 80 meter, want daar wat die draai regheid maak, dan 20 meter achter toe het hulle weggespring, 100 meter ouders, ek ken atletiek, my seun was 'n atleet, so as ons sien die wenstreep, ons kom jare, my broer, my sissie, ons sien die wenstreep, jy wat gister begin het, die wenstreep is, nou, jy het net gister tot bekering gekom, en wedergeboorte geraak, dan die wenstreep is korter, die pad voor en toe is korter as die pad achter toe, glo my, sal nie vir jou lieg nie, hy sê in vers 15, deur dat hy in sy vlees, dis Jehovah, in sy vlees, die vyandskap, wat ons van ons uitverkiesing beroof het, tot niet gemaakt het, nadat die wet van gebooie, wat die insettinge bestaan, sodat hy deur vrede te maak, die twee in homself, deur een mens, nieuwe mens, kon skep. Het die ouwe in die Nieuwe Testament een gemaakt. 613 wette wat nie geleef het nie, wat nie lewe ingehaad het nie, wat verwoesting gesaai het, dood, soveel so dat Mooses nie eers in die beloofde land kon ingaan nie. En vandag staan ons in die genade. En dit net omdat Mooses die rots met een stok geslaan het, nie met hom gepraat het nie. Dit weerhou om in die ewige lewe in te gaan. En ek en jy vandag, ons wandel in die roog. Ons naam is herstel in die boek van die ewige lewe. Ons naam is herstel in ons uitverkiesing, wat vir ons bestem was by die grondlegging van die aarde. En wat het Jehovah gedoen? Hy het die twee een kom maak. En deur die bloed van Jehovah is ons dan op die plek waar ons in oorwinning kan lewe. Halleluja. Hy het die vyandskap doodgemaak. En albei in een liggaam met Jehovah kom versoen deur die kruis,
nadat Jahweh die vijandskap doodgemaak het. Ons leef omdat Jahweh lewe. Luister wat sê vers 16. Hy sê, hy het albei een lichaam met Jahweh ons Elohim kom versoen deur die kruis. Die kruis hout van Golgotha. Ons oorwinning lê nie vandag in die kruis nie. Dit lê in hom wie op die kruis gehang het. Hy het die vijandskap doodgemaak. Waar? Toe hy in die kruis gehang het en sy lewe gegee. En ek en u, ons lewe in die uitverkiesing. Wat een geleentheid. Wat een geleentheid. Vers 17. Jahweh die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wie ver in die toekomst was. Ver in die toekomst was. Maar aan die wat nabij in 2000 vandaag, wat vandaag in 2021, kom ek sê dit andersom, hy het die evangelie kom verkondig aan hulle wat ver in die toekomst was, ons wat in 2021 lewe, en ook aan die wat nabij was, die apostels en die ander 2000 jaar gelede, amper gaan draai die twee nou. Verstaan jy dit? Ons was ver in die toekomst. You will always on his mind. You are always on his mind. Ja, van die begin af. Van die grondlegging van die aarde af. Vers 18. Want deur hom Jahweh het ons albei die toegang deur een Ruach HaKodesh tot die Vader. En ek gaan een ander skrifgedeelte, ek weet die tyd is klaar, maar ek wil een paar sekondes net iets opvat. 1 Petrus 3 vers 18. Ek wil nie nalaat nie, om jou met hierdie skrifgedeelte te seën. En dit is jou behoud vandag. 1 Petrus 3 vers 18. Want Jahweh het ook eenmaal vir die sonde gelei. Nie aanhouding nie, eenmaal. Hy die regverdige vir die onregverdiges. Om ons tot Jahweh sy vader te bring. Hy wie wel gedood is na die vlees. Wie was dit? Jahweh. Maar luister wat sê die laaste snede van die sin. Maar nou lewend gemaak is deur die Ruach HaKodesh. Die Ruach het hom lewe gegee. Nou hoe weet ons hy lewe vandag? Die feit dat ek en u elke môre in hierdie studie sit, sê vir my, hy lewe. Ons het ander goed om te doen, sekerlik. Ons het ander goed om te doen. Maar die feit dat ons in sy woord wandel elke dag, sê dat ons lewe, want ons is niet gemaakt deur die bloed van Jahweh, ons uitverkiesing is herstel en die Ruach lei ons daarin elke dag. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jahweh vir hierdie môre, vir die woord waardeur u tot ons gespreek het. Word u verheerlik en groot gemaak in die mooi naam van Jahweh. Halleluja. Maranatha, Jahweh kom weer. Halleluja.